Waar haar pa haar gebring het, nou moet sy onder gesag gaan. En die slegste van alles is altyd dat ons se kinders, ons probeer hulle so vashou in die huis. As jy hulle hou en jy wil hulle nie uitsit, dis hoekom die wit mense sit die kinders sommer vroeg uit laat hulle gaan. Hulle se eie plekke gaan kry, want hulle lê op jou nek, man. Nee, ek is eerlik. Julle sal nie weet hoe bly is hierdie ouers dat hulle nou vandag gaan nie. Is nie waar nie, oom Aldo? Hulle is 'n las. Hulle wil dit net nie gesê nie. Kom ek sê dit vir julle. Julle is 'n las gewees, man. En dan moet jy nie nog al by pensioen wees nie. Hulle is die pensioendiewe as hulle by jou bly. Hulle eet jy, jy werk vir jare. Nou kry jy jou pensioenetjie. Nou sit hy ook nog in die huis in. Partykeer nee man, dis nie reg nie, man. Nou baie keer is dit die kleinkinders. Ek sal nooit vergeet dat Broer Takkie eendag gesê het, ek vertel Broer Takkie hierdie storie so ver as wat ek gaan. Toe kom ek daar by 'n huis en hulle verwys nou hoe die kleinkindertjies, o, jy nou maak vir oupa so, maak vir oupa so, nou maak vir oupa so. Toe kom stap Broer Takkie so en hy sê, kyk, daar's 'n Broer Takkie, het gebid van nou die opening. Hy kyk die ding so en ek wonder nou wat gaan Broer Takkie se kop. Hy sê, hierdie oulike goedjies is pensioendiewe. Hulle is so oulik. Hulle laat vir jou goed doen wat jy nooit jou kinders toegelaat het om te doen nie. Dis wat hulle kry sulke goed reg. So ek wil nou vandag vir die mense sê wat pensioen het, met daarom iets is. Hou jou geld by jou. Weet jy, jy kry hulle soos nou vandag. Jy kry hom uit jou huis uit, maar jy kry hom nie uit jou sak uit nie. Maar baie van hulle trek net uit die huis uit en hulle maak hulle 'n buitekamer binne in sy pa se yard in. Sit hulle uit, mense, sit hulle uit dat hulle gaan, maak hulle los. Fyn, jy ook, jy moet gaan. Broer, jy moet ontslaa raak van Fyn, man. Jessie. Ons is so bly julle is uit die huis uit vandag. Kyk, ons maak mos nou maar die ding mooi duke, want jy weet ons die dinge bietjie daaraan weet. Haai, my ou seun, ook sal weer. Nee, jou ma het vir jou gesê ons sal jou mis. Kom ek sê vir jou, gaan net na agterna Cecil Verman se, Here, ek is so bly hy is nou weg. Is tog nee, Ilka. Hulle stryk, man, in die huis, man. Hulle is moeilikheid, man. Of hulle stamp jou kar of hulle doen, man, hulle is nie lekker in die huis nie. Myne is almal uit. Weet jy, ek en my vrou ry die wêreld vol. Kan ons koor dans soos ons gaan. Hulle is uit, ek is weg van hulle af. Weet jy, die laaste ene wat uit ons huis uit weg is, daar hoor ek, hy sit in Tjomet, net, daar hoor ek sy ma sê, daar sê sy ma, ai, Wennie se kamer. Dis ek nie sê Wennie se kamer nie. Wennie is uit hierdie huis uit. Hier is die gaste se kamer. Wennie moet soontoe, hy het nie 'n kamer meer hier nie. Die goed word vir hulle gebere. Nee, o, nee man. Ek raak kwaad, man. Ek voel nie lekker oor die goed nie. Weet jy, ons manne, man, om al die ons sukkel, man. Weet jy, in jou huis, jy, kan ek met my hart uitpraat nou? Man, in jou huis, man, dis ma se kas en dis ma se handkas. Dis ma se sak, dis ma se kamer, dis ma se yskas. Alles is maar, tot die gas het ook 'n kamer. Jy het niks in daai huisie, man. En jy's die ene wat werk, man. Hulle almal het goed, behalwe ons. So maar ons, ek is bly julle het hom uitgesit dat hy gaan. Winnie, dis mooi wat julle gedoen het. Ek respek julle vandag. Kom ek trou julle, man, dat julle gaan. Kom ek trou julle dat julle gaan. So. Maar ons wil hê julle moet, as julle gaan, moet julle wat julle geleer het by julle se huise, gaan kopie daai ding net so, né? En dan ding is julle. Gaan maak julle se goeder soontoe. Baie keer as sê daai ene van ons vir die maar sê, dan hoor ek hulle, dat sy as die speaker op foon sê, hy praat met sy ma, nou seuns is baie geheg aan die ma en dogters weer aan die pa. Dan hoor ek hy sê, ooh, ek verlang 'n groot jong. Ooh, ek verlang daarom vir ma. Dan sê ek, verlang op 'n afstand. Op 'n afstand, jy kom nie naby nie, man. Hulle roei jou finansieel uit, man. Moet ek eerlik wees? As jy daar weg is, dan lyk dit of jou huis ingebreek is, soos hulle eet. Hulle raak nie honger, hulle is 'n wandelende eetlus. Dit lyk of daar ingebreek is by jou huis. Nou die dag toe bel my broer en sy kinders is hier in Windhoek en hy bel daar uit Keetmanshoop en hy kan nie glo dat 'n week en 'n half staan 'n 2 liter Coke nog steeds in die yskas het. Want daai yskas toe hulle by die huis gewees het, toe daai yskas tande, jy kan nie eens jou pudding daai ys. Kom ons trou hulle, laat hulle gaan. Waar het julle se ringe? Staan, Duke, staan julle, laat ek vir julle trou. Of Bibi, iemand het gou die ringe vir ons. Vat eers van hierdie blomme weg, laat ek hulle trou. Ek kan sien hierdie ouers is eintlik opgewonde. Ek is saam met julle bly. Skrif sê jy moet saam met hulle bly wees.